Die reaksie voorgestel deur die vergelyking hieronder bereik ewewig. Watter een van die volgende verandering aan die reaksiemengsel sal die kleur daarvan van blou na pink verander? Die korrekte antwoord is D. Voeg water by die reaksiemengsel. Wanneer ons 'n katalisator byvoeg, verhoog ons bloot die reaksietempo. Daar's geen verandering in die ewewigsposisie of die kleur nie. So A is verkeerd. Die reaksiewarmte is positief. Hierdie is met ander woorde 'n endotermiese reaksie. Ons kan hitte dus beskou as 'n reaktant in hierdie geval. Ons lees dat die reaksiemengsel in 'n houer met warm water geplaas word. Met ander woorde, daar is 'n toename in die hitte. En dit beteken dat die ewewigsposisie na regs skuif. So, die reaksiemengsel bly of blou of word nog blouer. So B is ook verkeerd. In C voeg ons 'n paar druppels soutsuur by. Nou, as jy soutsuur byvoeg in hierdie oplossing waar daar reeds water teenwoordig is, weet ons soutsuur is 'n sterk suur. Dit gaan volledig ioniseer en gevolglik gaan daar 'n toename wees in die waterstofione as ook die kloriedione. Met ander woorde, daardie konsentrasie neem toe. En as die konsentrasie van die kloriedione toeneem, dan word die voorwaartse reaksie bevoordeel en met ander woorde, die mengsel bly blou of word nog blouer. C is met ander woorde verkeerd. D sê ons voeg water by die reaksiemengsel. As ons die hoeveelheid water verhoog, dan skuif die ewewig na links en die kleur van die reaksiemengsel sal van blou na pink verander. So D is die korrekte antwoord. Die reaksiemengsel se kleur sal dus van blou na pink verander wanneer ons water byvoeg. En dit is opsie D.